Behalwe dat jy deel is van die Noord-Kaap span, is daar iets baie spesiaals. Jy het gister deelgeneem op watter level? Level 4, oom. Level 4. Is dit Ja. nou wat? Junior. Junior level 4. Ja. Okay, nou verstaan ek die storie loop, want ek het gister gehoor by die hoofjudge Sarel dat daar 'n rekord gespat. Ja. En nou verneem ek jy is die ou wat die rekord laat spat het. Ja, oom, Vertel dit gou-gou was hoe dit afgeloop. Oom, dit was baie oefening. Ons het heel jaar elke dag gery. Ons het toe hierso ons was die laaste groep wat gery het. En toe daai rekord moes twee keer geval. En ons het actually gekom vir hom. So toe is die druk was daar, want die rekord is al twee keer gery. So Wat 'n game was dit? Pulse 2, oom. Wat is dit? Vertel net gou vir ons weer, die ouens wat nie weet nie. Jy ry reguit op verby die pale, dan vleg jy af, dan moet jy onder omdraai en weer opvleg en aan die ander kant reguit af. Kom jy reguit af? Ja. Okay, jy daai ding het jy gekom met 'n missie vir daai spesifieke ene? Ja, spesifiek om, want my perd is nogal goed met die vleg, so ons het hom op Noordwes se rekord het ons gevat op hom, maar die een is bietjie baie vinniger, maar is okay. So ons het moes het dus hier staan, val die rekord twee keer en my trainer sê vir my: "Nee, moet jy nie stres daaroor, jy gaan hom vat." En die eerste run is dit chaoties. Die eerste run was regtig, ek kan eintlik sê die eerste run kon ek maar net so wel gestap het, want dit was nie great nie. Vat ons ons tweede run en ek is soos, jy weet wat, rustiger so agterend, ons vat hom. En ek weet nie, dit was maar geluk, te danke aan ons Hemelse Vader, want ons vra elke aand, sorg vir ons, help ons hierdeur. En ja, so sonder hom sou ons dit nie kon doen nie. Toe doen jy dit. Ja. Nuwe rekord. Ja. Nasionale kampioenskappe. Ja. Dis nou Western Mounted Games. Die rekord staan agter jou naam. Ja. Hoe moeilik gaan dit wees om hom te breek? Oom, ek dink daar was 'n paar foute op die run, so as hulle reg is, sal dit nie so moeilik wees nie. Okay. Ja. Nou dit is 'n pragtige prestasie. Baie geluk en dankie, Leila. Dankie.